Here, die prentjie wat ek het in my kop is dit wat ons nou net gesing het. Toe ons het sing, en dis die gedeelte wat U vir ons gee dan Openbaring, waar die engele voor U staan en hierdie lied sing. Waardig is die lam, en U is heilig. En daar staan die engele, miljoene der miljoene het voor U gebuig, en vir U aansing, en aanbid en gesing. En dan staan daar in Openbaring 5, en die hemel en die aarde, en almal op die hemel, in die hemel en op die aarde, het hierdie lied gesing. En dankie dat ons nou ingeskakel is by daai vers, daai gedeelte wat gesê het, ons almal op die aarde sing, en aanbid U, as die enigste, ware, heilige, grote God. En ons is met 'n verwagting hier, ons het 'n nuwe jaar begin, en ons wil graag in hierdie nuwe jaar meer van U leer, dieper wees, 'n dieper stap met U beleef, 'n dieper geloof in ons geloof gaan, en ons wil regtig vra dat U ons elkeen 'n oop gemoed sal gee, en 'n leerbare gees, en 'n ontvanklike hart vanoggend, sodat ons kan hoor wat U vir ons sê. Heilige Gees, hier is ek, leer my, help vir my, en elkeen van ons wat luister, en kyk ergens in die wêreld, gee vir ons nou 'n oor wat sal hoor wat die Heilige Gees wil sê. In Jesus se naam, amen. Nou ons het begin, in verlede week het ek begin deur te sê, ons gaan hierdie jaar se hele fokus is, ons wil dieper met God gaan, en ons gaan dit vir julle mooi verduidelik, die eerste Sondag in Februarie gaan ons verduidelik waarom ons daai woorde gekies het, maar intussen is ons sê maar om dieper te gaan met God, beteken nie met meer met sy woord besig wees, en ons wil ook dieper gaan in geloof, en ons wil begin by gebed, en laasweek het ons oor gebed gepraat, en ek het daar begin, en toe het ek gesê, maar kom ons blaai na Matteus 6 toe, en ons gaan vanoggend weer daai gedeelte Matteus 6 lees, wat die Ons Vader gebed is, of eintlik is dit die disippels se gebed. Die Here het geleer, hoe moet ons bid as disippels, ek het laasweek gesê, en ek sê dit maar weer, en ek hoop jy sal dit onthou, dat God het, as God nie wou gehad het, jy moet bid nie, of hy nie wou gehad het, mense moet bid nie, dan sou hy so gesê het. Dan sou ergens in die woord gesê het, ek wil nie julle moet bid nie. Dit is nie nodig om te bid nie, ek weet alles, ek doen wat ek wil, maar hy het gesê, ek wil julle moet bid, en julle kan dwars deur die hele Ou Testament, hele Nuwe Testament, lees jy nie net van die opdrag om te bid nie, maar jy lees gebede, jy lees Jesus se gebede, hy leer ons bid, maar hy wys ons ook hoe hy gebid het, want sy gebede is opgeteken. Johannes 17 is 'n hele lang gebed oor hom, toe hy in Getsemane was, het hy gebid, en daai gebed is opgeteken. So gebed dwars deur die Bybel is belangrik, want God wil hê ons moet bid. Nou as Jesus op 'n stadium met sy disippels besig is, dan kom hulle na hom toe en dan sê hulle, maar Johannes het gebid. Johannes se disippels het gebid. Nou sê hulle vir hom, maar Johannes se disippels bid, so leer ons ook bid. En dan leer hy hulle bid. Dan doen hy dit. Hy sê, ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Ek moet eintlik daar lees, want ek het 'n ander vertaling. Kom ek lees gou daai vertaling. Ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons skuldes, soos ons hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. En dan vers 13 sê, en bring ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. So dis die nuutste vertaling in Afrikaans, die 2020 vertaling. Nou ek het laasweek ook gesê, en ek herhaal nou maar net, dat jy kan heeltemal op paar kom waarmee ons besig is. Laasweek het ek gesê, dat baie van julle het dalk lanklaas gebid. Dalk het jy laaste keer wat jy gebid het, was toe jy kind was. Miskien dink jy, dis nie nodig om te bid nie, net soos ek in die begin gesê het, want God weet in elk geval alles, want wat help het ek bid? God doen net wat hy wil. Mense sê, dit is moeilik om te bid. Mense sê, ek verstaan dit nie. En dis tog die manier hoe God gekies het, ons moet met hom praat. As jy nou dink aan 'n verhouding, in enige verhouding, 'n huwelik, 'n vriendskapsverhouding, 'n ou en 'n meisie wat uitgaan, as hulle nie met mekaar praat nie. Ek kan jou nou waarborg, as jy nie met jou vrou of jou man praat vir die volgende jaar nie, dan gaan jy voor die einde van die jaar by my beland en sê, hoor jy, ons praat nie meer nie. Dis wat mense vir my kom sê. Ons praat nie meer nie. So as 'n mens nie meer praat nie, as jy in jou verhouding nie praat nie, dan gaan jou verhouding skeefloop.
So God kom en hy sê, ek kies dat daar's 'n manier hoe julle met my kan praat, en dis deur gebed. En daar's 'n manier hoe ek met julle praat, en ons weet, hy kan op baie maniere praat, hy praat deur die natuur, hy praat deur mense, hy praat maar veral deur sy woord en sy gees. So dis 'n twee-rigting kommunikasie. God praat met ons, en en ons kan met hom praat, en dis waarvoor hy ons gebed gee. Nou as hy dan kom en hy leer sy disippels, en om onthou, ek het dit ook laasweek gesê, is dat hy praat in Aramees. Hy die woord wat hy gebruik, is die woordjie Abba. Hy sê, as julle wil bid, is 'n baie intieme, persoonlike aanspreekvorm, wat in daai tyd gebruik word vir 'n vader of vir 'n pa. En die aanspreekvorm wat hy gebruik is Abba. En dit beteken eintlik maar net sekere mense mag dit sê, en daarom as jy bid, die oomblik as jy sê Vader, of maak nie saak hoe begin jy jou gebed nie, dan word jy in 'n ander kategorie geplaas as die res van die mense van hierdie wêreld, want net jy wat 'n kind van God is, kan vir God sê Abba. Niemand anders kan dit sê nie, want as jy nie 'n kind is van God nie, vir wie bid jy dan? As jy kan sê Abba, en jy sê Vader, maak nie saak hoe jy begin nie, weet jy, aan die ander kant hoor iemand, en ek het ook laasweek gesê, is 'n liefdevolle, getroue God, wat luister, wat jou wil beskerm, wat genadig is hy wat luister. So, as Jesus kom en hy gee vir ons hierdie gebed, dan gee dit nie as iets wat jy moet chant nie. Dis nie, dis sê, okay, kom ons leer dit, en elke keer bid ek presies hierdie gebed, en ek bid dit 5 keer 'n dag, en ek draai in die rigting van Jerusalem, en dan bid ek dit. Dis nie wat hy doen nie. Hy kom gee vir ons 'n model, 'n idee van hoe praat iemand as jy met God wil praat. Nou, dit is nie te sê as jy nou nie so praat nie, dan God gaan nie hoor nie, want God is in elk geval 'n vader. As jy 'n klein kind het en jou klein kindjie praat nie op die regte manier nie, dan gee jy nog steeds vir hom wat hy nodig het. As hy groter is, dan sê mens praat nie so nie. Wat sê mens eerste? Asseblief papa, en as jy nie reg gepraat het nie, sorry. En dankie, papa. Nou, sorry, jy gaan dit nie kry nie, want jy het die regte woorde gebruik nie. Maar jy gee nog steeds in elk geval vir jou kind. Jy gee vir hom in elk geval nog kos sonder dat hy dankie sê of asseblief gee. En so is ons Vader. Maak nie saak of jy reg bid nie, maar hy gee vir ons 'n model om te sê, dis 'n manier hoe jy kan in 'n wonderlike verhouding met God staan. Jy begin deur op God te fokus. Abba, en dan het jy hierdie aanbidding van God, en dis waar we vanoggend gaan. En dan is daar 'n gedeelte wat jy op jouself fokus. Jy vra vir jou fisiese behoeftes, jy vra vir jou emosionele behoeftes, en jy vra vir jou geestelike behoeftes. En dan sluit jy weer af om te sê, maar jy kyk na God. Nou, hy begin, en ek het nou gesê, dat ons lees die 2020 vertaling, en ek is so bly, hulle het hierdie formule, of hierdie gedeelte weer teruggesit in die verby. In die 1983 vertaling, het hierdie gedeelte afgeskuif na die voetnota toe. Maar die 2020 vertaling sit dit weer terug waar hy hoort, want aan U behoort die koninkryk, en die krag, en die heerlikheid, tot in alle ewigheid. Dis 'n gedeelte wat vir my regtig by hierdie gebed hoort. Nou, ek weet nie wie is nou die oudste hier tussen ons nie, maar as ons nou die kompetisie moet gaan vir die oudstes, dan dink ek dat julle wat nou in dieselfde kategorie val as die 60-plussers, ek is nou deel van die 60-plussers, dan het jy daarom 'n bietjie observeer in die wêreld. Jy het 'n klomp goeders raak gesien. En wat ek observeer, wat ek raak gesien het in my lewe, en ek dink julle wat nog jonk is, sal dit ook al raak sien, en ek sê dit nie op 'n kritiese manier nie. Al wat ek sê is wat ek raak gesien het, dat die tyd het verander. Die manier hoe ek groot geword het, en die manier hoe mense vandag groot word, is anders. Die manier hoe my oupa, en julle oupas daar oor God gedink het, en teenoor God opgetree het, was baie anders. My oupa het opgestaan, as ons elke keer as jy klaar geëet het, maak nie saak wie daar is nie, dan gaan hy die boeke haal, dan gaan haal hy die Bybel. As hy hulle dit genoem boeke vat, ons gaan nou boeke vat. En dan het my oupa opgestaan, een van die klein kinders het die boeke gaan haal, die Bybel, so groterige Bybel, en dan het hy sy baadjie aangetrek. Want hy gaan nou met God praat. Nou ek sê nie, ons moet nou baadjies aantrek nie, dis nie wat ek sê nie. Maar wat ek sê is, die tyd het verander. En die tyd waar ons nou leef, het ek geobserveer, gaan dit toenemend oor myself. Ek is baie klem oor wat ek wil hê, en hoe ek wil hê dit moet wees, en ek sê dit weer, ek sê dit nie krities nie, dis maar net my observasie. Dit gaan baie meer, my lewe jaag ek, sodat ek beter kan leef, nou meer, my finansiëel meer onafhanklik kan raak, en.
En weet jy wat gebeur in baie van die kerke, en is daar ook 'n manier hoe mense begin preek van ek noem dit voorspoed godsdienst, so as jy God het, dan moet hy vir jou iets beteken. Name it or claim it. Jy weet daai gedagte van God moet eintlik vir my gee. Ek weet nie of julle van die goed kyk, ek hoop nie, maar daar's ouens wat sal sê, stuur net vir ons $50. Miskien moet ons dit doen. Stuur net vir ons $50. En jou hele lewe sal verander. En dan stuur die mense $50. En dan een ou se lewe dalk verander as gevolg van iets, en dan kom hy op en sê, ja, ek het $50 gestuur en ek het sommer $500 gekry by iemand. Dis God wat jou diensknegt raak. Dink ek maar daaroor, maar dit klink vir my weird en snaaks, maar ek wonder of ons nie tog maar so dink nie. Dink gou 'n bietjie saam met my. Want ons dink baie keer so oor God, is dat God, ek kan bid vir God, en omdat ek sy kind is, en omdat ek sekere goed vra, moet hy dit so doen. En as baie van julle het al gebid vir goed, julle het al gebid vir die huwelik, en vir iets, en dan gebeur dit nie wat jy bid nie. Of jy het gebid dat iemand gesond moet word, en dan gebeur dit nie. En dan is mense kwaad, dan is hulle teleurgesteld, mense draai hulle rug op God, en sê ek wil nie meer hierdie God aanbid nie, want ek het hierdie goed gevra, en hy luister nie, wat help dit, ek het 'n God. Dis niks anders as 'n voorspoed godsdienst nie, want dan is God eintlik maar net, moet hy doen wat ek wil hê, en as hy dit doen, dan sê ek hy's 'n goeie God. En hy is baie teleurgestel as hy iets anders te doen. Nou ek wil vandag, ek weet nie of ek die statistiek kan reg hê, want ek weet nie regtig statistiek nie, maar ek wil sê 95-99% van al die goed wat met jou positief gebeur, het God in elk geval laat gebeur. En jy weet eers wat het hy gekeer nie, wat jy nie eers oor vroeër gebid het nie. Maar God, ons verstaan ter wille van God. En dis die eerste ding wat ek wil hê jy moet huis toe vat vandag. Hy sê in Hebreërs, God, ter wille van wie alles bestaan, en deur wie alles ontstaan het, wou baie laat deel kry aan sy heerlikheid. Paulus is op 'n stadium in Athene, daar op die Areopagus, dis net so, daar waar die Colosseum is, daarbo, en dan praat hy met 'n klomp wysgeere, 'n klomp filosofe, en dan sê hy vir hulle, God wat die wêreld met alles wat daarin is gemaak is, hy is die Here van die hemel en die aarde, en hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy het ook nie nodig dat mense hom moet versorg nie. Inteendeel, dis hy wat almal wat lewe en asem is en alles gegee het. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te woon. En hierdie is sommer om vir ons net te sê hoekom ons in Australië is. Hy bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek. As sou hulle mos rondtas om hom te vind. Hy is nie ver van enige een van ons nie, want deur hom lewe ons en beweeg ons en bestaan ons. Dis 'n ander fokus, is om te sê, maar my lewe gaan oor wat vir my belangrik is. Ons sukkel om dit te verstaan, want ek wil graag hê dat God moet by my lewe inpas. Hy moet graag doen wat ek wil hê, sodat ek 'n gemaklike lewe het en alles met my goed gaan. En ek sê nie God wil dit nie so hê nie, maar God sê, en dis wat Jesus ons wil kom leer, ek wil hê jy moet begin om te fokus oor God, op God. Nie altyd net eers fokus op jou goed nie. En dan begin hy, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. So die fokus is met ander woorde, as hy sê, as jy met God praat, is die fokus Godwaarts, dis hemelwaarts, dis na jou Vader toe, maar hy is nie 'n onbereikbare God nie, want hy is jou Vader. Nou julle wat ouers is, en julle wat nog ouers sal word, sal weet, jou kind respekteer, jy wil graag hê jou kind moet jou respekteer as pappa of mamma. En dit is vir jou lekker as jou kind tussen almal uit sê, daar's my pappa en daar's my mamma. Want hy erken voor almal, dis my pa en dis my ma. Dis vir jou lekker as jou kind na jou toe kom en met vryheid na jou toe kom. Jy sê ook, maar jy kan met enigiets met my kom praat. Dis vrye toegang. Dis vir jou lekker as jou kind dink jy het al die hulpbronne. Jy weet, papa moet net nog betaal en mamma moet nog uithaal. Jy dink, wat sê hulle, groei die geld op my rug? Wat het die ou mense altyd gesê? Dink jy die geldgroep? Ja? Wat het hulle gesê?
Ja, het groei op my rug, of groei het in bome. Dit het ons gesê, maar kinders dink ons het onbeperkte hulpbronne. Nou God wil dieselfde vir ons wees. Hy wil hê dat ons met hom praat, al is hy groot en almagtig, dat ons na hom toe sal kom en te sê, Vader, en daardeur erken ek dat hy my God is. En daardeur erken ek dat ek vrye toegang tot by hom het, want ek kan vir hom sê, Vader, en daardeur sê ek, maar u het onbeperkte hulpbronne. En net soos jy weet, en jy weet die beste vir jou kind. Elkeen van julle wat van Suid-Afrika hiernatoe gekom het, het gesê, ek doen dit, want dit is beter vir my kinders en vir my toekoms. Is ek reg? Nou God doen dieselfde. Hy sê, ek doen baie keer goed. En dit was nie vir jou kinders, vir baie van julle kinders was dit nie lekker nie. Was nie lekker geweest om alles te los. En vir julle was dit nie lekker nie, maar julle het gekom. En so maak Vader baie keer wat vir hom die beste is, wat hy dink is vir jou die beste, al weet jy dit nie nou nie. Dis wat hy sê, as jy sy God as 'n vader het, is hy soos enige ander ouer wat weet en sê, ek weet die beste vir jou op die oomblik. En daarom neem ek 'n besluit waarvan jy dalk nie hou nie, maar jy sal eendag verstaan. En ek dink dis hoe God werk. So, en nou sê hy, die eerste ding wat jy fokus as jy na God toe kyk, laat u naam geheilig word. Nou mag julle nie jokkie, né? Dis in die kerk. Wie van julle hou nie daarvan nie? Of nee, ek so sê, wie van julle hou daarvan as jou naam deur die modder gesleep word? Min nou jokkie. Niemand nie. Want jy hou nie daarvan nie. Jy hou nie daarvan dat jy 'n slegte naam kry by die werk of by jou vriende of waar ook al nie. Jy sê ook dit vir jou kinders as daar vreemde mense kom, né? Gedra julle. Moenie dat ons 'n slegte naam kry by hierdie mense nie. Jy want hoekom is jy so heilig op jou naam? Hallo. Want jou naam sê wie jy is. Nie noodwendig jou naam nie, maar die naam waarvoor jy so bekommerd is om deur die modder gesleep te word. Want jy word bekend in die dorp en by die Afrikaner gemeenskap en by die werk as hulle jou naam noem, dan trigger dit, dis wat daai aangevang het. Jou naam is deur die modder gesleep. So dis jou identiteit word baie keer bepaal, jou naam word bepaal baie keer jou identiteit en sê wie jy is en wat jou familie gedoen het en hoe miskien het jy niks gedoen nie, maar iemand anders het julle familie se naam geruk. Dan voel jy skaam oor daai naam. Nou God se naam sê wie hy is. Dit sê sy karakter, dit sê sy persoonlikheid. As jy God se naam gebruik, dan weet jy, dan verkondig jy wie hy eintlik is. Nou sê Jesus, maar as jy dan die naam van God, Vader, of God wil gebruik, dan moet jy dit heilig hou. Nou gebruik hy die woordjie Hagios, of Hagias, wat nou beteken heilig. Nou leer julle, gaan 3 Griekse woorde leer, en met tyd sal ons die eksamen skryf, julle moet dit kan spel ook. Ek sal vir julle die antwoorde gee, maar it's to feel reverence for, or to honor as holy. Nou sê die vertalers, as jy Matteus 6 vers 9, wat ons nou lees, wil vertaal, dan kan jy sê, it may be necessary to translate this expression in Matthew 6:9 as may you be reverenced, or as holy, or even may you be acknowledged as God. So as jy hoor dat Jesus sê, kom en begin jou gebed en kyk na God en sê, heilig is u naam, dan is jy besig om hom te acknowledge, hom te erken as God. Nou daar's 2 ander Griekse woorde wat eintlik maar sinonieme is of wat saam met dit gaan. Die ander een is doxa. Nou doxa is 'n Griekse woord en gloria, Deo Gloria, ons gemeente se naam Gloria, is 'n Latynse woord vir doxa en dit beteken to bring honor and glory of om eer te bring aan God. En dan die ander woord wat julle moet onthou is hoopso en dit beteken to exalt or lift on high. So as jy die 3 goed saam lees en jy dink oor God se naam en jy dink ook oor jou naam, dan sê jy vir jou kinders as hulle van die huis af weggaan, hou ons naam hoog.
Julle wat onderwysers is, sê vir die skoolkinders as hulle ergens heen gaan, hou net ons skool se naam hoog. Exalt it, lift it on high. En dis wat dit eintlik beteken, as jy sê, laat u naam geheilig word, dan sê jy eintlik, ek wil u naam eer en verheerlik, maar ek wil dit hoog hou. Ek wil u, oral waar ek gaan, wil ek u naam hoog hou. So as jy in die oggend sou bid, en sê, Here, laat u naam geheilig word, dan bid jy eintlik om te sê, Here, wanneer ek optree, wanneer ek in die wêreld is, mag ek u naam hoog hou. Mag ek daar by die wêreld leef, sodat hulle my sien en u sien. U en my sien, omdat ek u naam hoog hou. Dat ek nooit u naam deur die modder sal sleep, deur my optrede. Dis 'n goeie begin vir enige dag. Dis die help vir my, dat wanneer ek praat, ek u naam sal dra. Maar jy kan net een van twee goed doen. Jy kan of deur jou optrede God se naam deur die modder sleep, soos wat baie Christene doen, of sy naam hoog hou, deur te waar jy ook al is, die karakter van hom te vertoon. Die tweede ding wat ek dink daarmee saamgaan, is dat ons moet sorg dat sy naam heilig gehou word. So wanneer jy in God se, dit gaan nie net oor die naam, dat ons baie mense gebruik, oh my God, en dit skree teen ons, dit gaan nie daar, nee, dit gaan daaroor ook, maar dit gaan nie net daaroor nie. Dit gaan ons moet sorg dat ons die naam dra, want ons naam is kind van God. Ons dra die naam Christen. Dis ons naam. Daarom moet ek sorg dat ek daai naam hoog hou en heilig hou. Maar daar's 'n ander rede, dink ek, hoekom Jesus dit ook vir ons gesê het. Want ons begin die gebed deur 'n baie intieme aanspreekvorm, Abba. Maar dadelik vat hy ons om te sê, maar hierdie Abba is God. Sy naam moet heilig word. God is nie jou vriend in die sin van, hy is ons vriend, maar hy, jy weet, om hom laag te hou, sommer net Abba, en om disrespectful te hanteer nie. Hy sê, as jy Abba sê, en daarna kom dadelik dit, hou sy naam hoog. Hou sy naam hoog. Hoe doen jy dit prakties? Twee goed. Hy sê, laat u koninkryk kom, en laat u wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Nou, al hierdie goed is teen die tyd, die gees van ons tyd. Want die gees van ons tyd sê, my koninkryk is vir my belangrik. Ek wil hê dat goed moet vir my en my omgewing reg uitloop. En dis die oersonde. Wat het gebeur met die oersonde? Satan het gekyk na God se koninkryk en gesê, ek wil dit hê. Ek wil ook 'n koning wees. Ek wil ook hê mense moet my dien. Ek wil ook mense hê met my volg. Ek wil my eie koninkryk hê. En dan kom hy en dan sleep hy 'n klomp mense saam, en hy doen dit nie net in die begin nie, hy doen dit vandag nog steeds. Sleep mense saam wat agter hom aankom en sê, man, jou eie koninkryk is vir jou baie belangriker as dit wat God se is. Hy sê vir hulle, julle moenie eet van die boom van kennis van goed en kwaad nie. Ek wil nie hê nie, dis my wil, dat julle daarvan eet nie. Hulle sê, ons wil, is anders as u wil. En dis waar dit begin het. En daarom sukkel ons baie keer, en mense sukkel vandag nog daarmee, as God in ons woord, sy woord vir ons sê, hoor die ouens, julle moenie daar gaan nie. Moenie die goed doen nie. Dan sê ons, in ons tyd, maar God is oudmodies. Asseblief, God moet net bietjie uittred verloor met die ontwikkeling van ons tyd. Ons dink nou bietjie anders oor goed. Dan is dit eintlik maar besig om ons eie koninkryk te bou. So wat as ek sê, laat u koninkryk kom, gebeur daar twee goed. As ek eerlik is. 1, ek sê God is my koning, want hy het 'n koninkryk. 2, ek sê God het 'n koninkryk. En waar is sy koninkryk? Waar gaan ons weet, is God se koninkryk? Is dit die heelal? Is dit die wêreld? Nee. Wel, dit is dit ook. Maar God se koninkryk, sy domein van regering, is oor sy kinders en oor sy mense. Dis waar sy koninkryk is. As jy nou dink aan die Britte en hulle koning en nou die dag is die eerste minister ingesweer, selfs die eerste minister buig voor die koning. Hulle het respek vir hulle koning. Dis wat hy sê. As jy sê, laat u koninkryk kom, dan sê ek eintlik, maar ek het respek, ek het 'n koning, en dit gaan oor sy koninkryk. Romeine 14 sê, die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God,
vrede en vreugde, wat die Heilige Gees ons gee. Wie op hierdie manier vir Christus dien, geniet die guns van God en die agting van mense. So as jy God se koninkryk eerste stel, dit gaan nie oor 'n saak van eet en drink, met ander woorde, gaan nie saak oor my lewe, het ek genoeg kos, het ek genoeg goed om te drink, is ek reg, is alles great vir my nie. Hy sê, dit gaan oor God se koninkryk. Hy sê, as jy so lewe, dan vermeerder jou guns by God en by mense, want mense soek eerlike Christene, wat regheid is, wat nie judgmental is nie, maar wat sê, dis hoekom ek vir God dien, want dis wat hy vir my beteken. En dan kom hy by die moeilikste deel, dink ek, van die gebed. Laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Ons is alright met God se wil in die hemel, want ons wil hê sy wil in die hemel moet geskied, want ons is op pad soontoe. So maak vir ons solank die hemel reg, laat u wil daar geskied. Maar ek wil nie eintlik hê dit moet hier wees nie. Of mense bid so, ek weet nie hoe bid jy nie, maar mense bid baie keer so, hulle het so afsluitingsformule, hulle wind die gebed so af, voor hy kan opstaan om te gaan werk. Hy begin, die afwinding begin gewoonlik, nogtans nie my wil nie, maar u wil, Here, in die naam van Jesus, amen. En dan, woeps, dan spring hy op en dan gaan die lewe weer aan. En dan is God sy wil doen. Dan is ons teleurgestel, want jy baie mense bid, nie my wil nie, Here, maar u wil. Maar jy bedoel dit nie. Want as ons dit bedoel en God doen sy wil, dan aanvaar ons dit, dan moet ons nie kwaad word vir hom nie. So baie keer is ons besig en ek in my lewe en julle in lewe is, ons werk vir 'n goeie werk en niks van hierdie goed is verkeerd nie. Goeie huis, 'n goeie voertuig, 'n goeie familie, goeie vriende. Maar baie keer is dit so leeg hier binne. Want ek wil nie hê God moet doen in my lewe wat hy wil doen nie. So wat is God se wil? Ek kan 'n lang lys noem, ek gaan net vir 'n paar noem. Een, God wil ons Vader wees. Johannes 1 vers 12 sê, aan almal wat hom aangeneem het, en die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Daar's jou reg. Jy het die voorreg en die reg. Jy het aanspraak daarop om vir God te sê, Abba, Vader. Want hy sê, as jy in my glo, en Jesus glo, en hom aangeneem het, het jy die reg om vir God te sê, Vader. 2 Korintiërs sê, ek sal vir julle, 6 vers 18 sê, ek sal vir julle 'n Vader wees, en julle sal my seuns en dogters wees, sê die Here, die Almagtige. So vir my gee dit baie rustigheid om te weet, God is my Vader, hy is in beheer, ek kan hom vertrou, hy weet die beste, want hy wil my Vader wees. Net ek wil sy kind wees nie, hy wil ook my Vader wees. Die tweede ding wat hy wil hê dat almal gered moet word. Hy wil nie hê soos wat die wêreld dink, hy's judgmental en hy wil hê dat hy stuur mense hel toe nie. Mense kies om hel toe te gaan. Dis die pad wat hulle kies. Maar hy sê, die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so, nee, hy's geduldig met julle, omdat hy nie wil hê nie, dis hy wil. Hy wil nie hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. So God se hart, sy wil is, dat die mense hulle tot hom sal draai. En daarom sê hy, ek wag nog voor ek Jesus terugstuur. Ek wag nog so bietjie, want ek wil nie hê dat mense verlore gaan, maar ek wil hê hulle moet tot bekering kom. En dan sê hy, 'n verdere ding is, hy sê, God wil hê ons moet heilig lewe. Dit is die wil van God, dat julle heilig moet lewe. Weerhou julle van onsedelikheid. So, dis die wil van God, onthou heilig het ek al baie vir julle verduidelik, dis om anders te wees. Dis God se wil, dat jy en ek anders sal wees, as die res van die wêreld wat nie in hom glo nie. Ons kan nie dieselfde wees nie. Ons kan nie dieselfde leef as wat die res van die wêreld leef nie. Want dit maak die mense die mekaar. Dat baie Christene leef tussen hierdie wêreld, en hulle is glad nie anders nie. Hy sê, maar dis sy wil. Dis soos elke een van julle wil die beste vir julle kinders hê. En dit wil God hê. Maar elkeen van julle wat kinders het, ek het ook laasweek dit gesê en ek kan dit weer vir julle nou vasmaak. Elke kind het ook verantwoordelikhede. En die verantwoordelikhede wat ons as kind van God het, wat ek uit hierdie gebed uithaal, is die eerste plek is, hou sy naam heilig. Ek kan nie net bid, Here, laat u naam geheilig word. Wie moet dit doen?
Die wêreld gaan nie sy naam heilig hou nie. Dis ons. Dis ons wat juis moet anders wees, soos ek nou net gesê het, wat so gaan leef, dat ons trots daarop is om te wees, om te sê, maar ek is 'n kind van God, ek is nie skaam daaroor nie. Maak nie saak wat die wêreld dink nie, hy is my God. Ons moet dit heilig hou. Ons moet dit anders wys. Ons moet wys, God is anders as wat die wêreld dink hy is. Die tweede ding is, wat is vir ons verantwoordelikheid is, laat sy koninkryk kom. Wie gaan sy koninkryk laat kom? Hy kan engele stuur, maar hy het sy kinders gestuur. Ons moet sy koninkryk help laat kom, want ons Vader se besigheid is om sy koninkryk op hierdie aarde te kom vestig en te hervestig. En as ons moet sê ons Vader is ons Vader, dan is dit mos nou ons besigheid ook. Want dit is 'n family business. Die family business van God wil hê dat die wêreld ook in hom sal glo en hom verheerlik en hemel toe gaan. Nou as dit ek sy kind is en hy is my Vader, dan is ons in dieselfde besigheid. Dan is dit ek wat hy moet help. Ek moet mense raak leef met liefde. Ek moet mense gaan help waar daar swaar kry is, sodat hulle kan sien, maar die koning stel in my belang. En dan die laaste verantwoordelikheid wat met hierdie gebed saamgaan is, laat sy wil geskied. Dis wanneer jy as 'n ouer ook dit vir jou kind sê. Papa, mamma wil dit so hê. Wat wil jy hê met jou kind se reaksie wees? Ja. Goeie kind. Ja, dis wat jy wil hê. As papa sê, dis soos ek dit wil hê, mamma, en dan sê hy, ja, ek sal dit so doen, ek stem nie saam met julle nie, maar ek erken julle as my ouers, daarom doen ek dit. Want hy sê, eer jou vader en jou moeder. En dis 'n belofte wat hy vir ons gee. Dan sê hy, in jou dae sal jy sal geseën word tot in die 1000ste geslag. So God wil hê ons moet dieselfde wees. So ons is so jou kinders aan jou verantwoordelik is ons aan ons Vader verantwoordelik om gehoorsaam te wees, om sy wil te laat geskied op die aarde. So ek wil net afsluit met daai laaste gedeelte. So 'n sirkel wat voltooi. Hy sê, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. So hy begin, en nou gaan ons die volgende 3 weke die middelste gedeelte hanteer, van wat ons mag vra, en hoe ons moet optree in ons geestelike lewe. Maar dit begin by God, en jy sluit weer af met God. En ek dink dit kan ou se lewensmotto word, om te sê, maar Here, ek wil so leef, dat ek wys, dat aan U behoort die koninkryk, maar ek behoort ook aan die koninkryk. Ek wil so leef in my lewe, dat ek die krag wat U van praat, sit weer daai versie op, en die krag van die Here in my sal wees. Dat ek teen sonde kan staan, dat ek teen hierdie wêreld kan, nie opstaan nie, maar dit kan hanteer. En dat my lewe sal gaan om U te verheerlik, want dis tog waarvoor ek bestaan, en dis tog wat ek eendag in die hemel altyd gaan doen. En julle kan ons 'n bietjie vorentoe kom, die musiekspan. So ek het begin deur te sê, dat God sit op sy troon. En dis wat ons vanoggend wil doen. Ek wil hoop jy sal verstaan bietjie van gebed. As om te God is op sy troon, maar hy's nie onbereikbaar nie. Want hy's Abba, hy's Vader. Maar sy naam is hoog. Dit sê wie hy is en ek moet daarmee saam help. Sy naam is heilig. Sy koninkryk is groot en ek is deel daarvan. En hy wil sy wil laat geskied. In die hemel sit die lewende wesens, Openbaring 4, dan staan hulle voor God en dan staan daar, hulle sing die hele tyd. Heilig, heilig, heilig is God. Dis 'n erkenning om te sê, God is groot. So kom ons staan en ons sing ons saam met die engele. Oh
Sit maar. Here, dankie dat U ons kon leer, Jesus, om met ons Vader te praat. Vader in die hemel, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied in die hemel, en so ook op die aarde. En ons kom bely dat U is heilig, U is groot, U is goed, maar U is ons Vader. En ons is U kinders, en ons het vrye toegang tot by U. En dit is 'n amazing voorreg. En dankie dat U ons wil help om gebed nie so moeilik te maak nie, maar dit so maklik te maak, so toeganklik tot by U. Amen.